Boere, TikTokkers en YouTubers. Ons is weer lekker op die strand hier so by Selfport. Die see het lekker teruggetrek. En bietjie duiserig vanoggend, want ons is so vroeg op die strand want daar is 'n stormpie op pad, of nie 'n storm nie, maar slegte weer, bietjie reën en bewolk en al daai goede. Okay, so vandag wil ek oor twee dinge praat. Dus nommer 1, daai mense wat dit 'n job maak van hulle. Dit is 'n fucking job. Hulle elke keer sonnetjie sien hulle kak aan die dag, maar hulle verander nie. Mense wat drankpoes gebruik is veral skuldig daaraan. En hulle kan gedra as hulle dop is. Sê sorry, gaan nie weer gebeur nie. As jy weer sien, week later sê hulle kak, ander dag. Dan moet hulle weer sorry kom vra. Ek dink is hulle job vir hulle, maar hulle bedoel nie eintlik as sorry nie, want hulle doen dit weer. Dit is die ander aspek is, kan jy verander? Is jy in staat om te verander? Ek is ongelukkig baie judgmental, want ek het baie verandering in my lewe aangebring, bewustelik. Soos ek het was verslaaf aan my selfoon en ek het dit stopgesit. Net een gedagte. Is daai boodskap, daai Facebook message, daai Facebook notification, is dit so belangrik dat ek my foon onmiddellik moet check terwyl ek met ander mense gesien het? Dis die enigste ding wat my, nie die eerste ding nie, maar net daai gedagte het my laat verander. En dan moet jy, ek was die stilste, skaamste ou in die klas. En kon nie met girls praat nie, gebloos. Ek het gewerk daar. Gaan body language boeke lees, selfvertroue kry, martial arts gedoen, die selfvertroue te kry, al daai goed. Vandag, ja, ek gaan nie daaroor uitbrei nie, maar ek het nie gedrink toe ek begin werk het nie. Ja, glad nie. Alkohol was my een. En ek het so jaar gewerk, toe sien ek nee, want ek gaan nie onderbootjies hê nie, saam met die manne kuier. Toe begin ek drink. En so, ek het bewustelike veranderings in my lewe aangebring en ek dink almal kan dit doen, maar ek dink pas party mense wat nie capable is vir verandering en daai ouens is gefok. Klaar, jy's gefok as jy nie kan verander nie. As jy nie kan aanpas en jou slegte gedrag begin verander nie, you're not going to fucking make it, man. Jy gaan nie sukses hê nie, jy gaan nie suksesvolle huwelike verhoudings hê nie, jy gaan nie suksesvolle loopbane hê nie. En jy moet wil verander vir jou. Ek het verander vir sekere redes. En dit het nie oor my gegaan. Dit het nie soseer oor ander mense gegaan. Maar mense het ander mense nodig. En jy moet hulle op 'n sekere manier om iewers te kom in die lewe. So, want jou baas is 'n mens. Jou huweliksmaat of jou maat in 'n verhouding is 'n mens. So, jy moet kan aanpas. Jy moet kan verander. As jy dit nie kan doen nie, is jy gefok. En dan is jy daai ou wat elke keer sorry sê. O, ek is so fucking jammer. Ja, next time, tot next time. Nou, almal weet dit. Eerste, tweede, derde keer is almal nog, jy weet, hoe sal ek sê, tegemoetkomend. Maar hier na die vierde keer, dan weet almal, nee, wat hierdie ou bedoel het. Wag maar vir die volgende keer wat by dieselfde kant kan jaag of nuwe kant. So, as jy nie aan jouself kan werk nie, en jy kan ook nie ander mense blameer vir al jou kak in jou lewe nie. So, jy moet op 'n stadium begin kyk en introspeksie doen en besluit, luister, is ek probleem? Wat kan ek daarmee doen? Dit is al jou work. Just a thought. Maar ja, lekker by die see. Tot volgende keer. Dis the Bad Siding Out.